In die Tondelsportnuus gaan ons na die sokkerveld en in Suid-Afrika se mans sokkerspan Bafana Bafana gevoelige slag toegedien in hulle hoop om vir die Wêreldbeker te kwalifiseer wat volgende jaar gaan plaasvind. Wêreldbeker is in Amerika, Mexico en Kanada. Nou, Suid-Afrika het 3 ligapunte verloor. Dit is in hulle wedstryde in groep C, hulle poging om te kwalifiseer vir die Wêreldbeker, en die rede is dat hulle 'n speler gespeel het in 'n wedstryd teen Lesotho in Maart vroeër vanjaar en die speler mag nie gespeel het nie. So die speler se naam is Tebogo Mokoena en hy het twee geel kaarte gehad en hy moes een wedstryd uitgesit het, maar Bafana Bafana het hom steeds gekies vir die wedstryd teen Lesotho. Suid-Afrika het daai wedstryd gemaklik gewen, maar nou is hulle die 3 punte kwyt, ongelukkig. So dit was swak bestuur van die afrigter en van die bestuurder van die span. Dit is blyklik FIFA wat ook vir Suid-Afrika se vir SAFA in kennis gestel het dat die speler nie mag speel nie, maar die spanbestuurder het dit, lyk my, of skynbaar geïgnoreer. So dit is nou 'n gevoelige slag vir Suid-Afrika. Daar's nog twee wedstryde oor in groep C om te kwalifiseer. Hulle is met 14 punte gelyk met Benin nadat hulle 3 punte verloor het. Suid-Afrika het twee wedstryde oor, Benin het ook twee wedstryde oor. Suid-Afrika het 'n tuiswedstryd teen Rwanda, maar eerstens het hulle 'n wegwedstryd teen Zimbabwe op die 10de Oktober en Rwanda, of Benin eerder, het twee moeilike wegwedstryde. Hulle speel eers weg teen Rwanda en dan speel Benin ook hulle laaste wedstryd weg teen Nigerië. So dis van die wedstryde nog oor. Suid-Afrika kan nog steeds kwalifiseer, maar dis nou bepaald moeiliker gemaak met die 3 punte wat hulle verloor het. So dit is sportnuus vir in die tonnel.